Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is in die boek Spreuke op soek na wysheid. Nie die wysheid van Salomo nie, maar iets van die wysheid van God. En vandag se skrif is iets baie naby aan my hart. Spreuke 14:23. Iets van wat ek in my lewe al 'n lewensmissie gemaak het. Maar kom ons gaan kyk dit eerder saam en dan kyk jy saam met my. Hy sê: "Inspanning bring voorspoed. 'n Nuttelose gesit en praat bring gebrek." Soveel van ons waardeer hierdie versie as dit kom by besigheid, nê? As dit kom by 'n eie maatskappy opbou of iets soos dit, as dit soos 'n ja, inspanning, ja, werk hard, want as jy net sit en praat, kom jy nêrens nie. Baie van ons hou nie van hierdie versie as dit kom by kerk nie. Ek het al met julle gedeel, Psalm 127, te vergeefs dat jy vroeg opstaan of laat gaan slaap, die Here sal sy huis bou en die sukses bring. Die challenge van die kerk is om hierdie twee by mekaar te bring. Moet ek hard werk? Of moet ek vertrou op die Here? Hoekom is dit of die een of die ander een? Hoekom nie en nie? En dis waar my lewe is. Ek kan hierdie vir jou baie eerlik sê. Dis Andries. Ek werk baie hard en ek vertrou 100% op die Here. En dis waar jy moet wees. Wat help dit jy vertrou net op die Here? En dan gee jy hom die skuld omdat jy nie 'n sukses was nie. Of wat van jy werk baie hard en dan raak jy arrogant en jy dink jy is die oorsaak van al jou sukses. Die skrif leer ons albei. Wat van ek werk baie hard, inspanning bring voorspoed en vertrou op die Here met al jou krag en hy sal jou seën. So dis waar my lewe is. Ek doen al twee. Vandag, maandag, nuwe week wat begin, is voor Kersfees, is vakansietyd, maar daar is nog baie werk wat moet gebeur hier by Lewensentrum. So ons gaan nog baie hard werk. Maar hoe gaan ons al die werk doen? Met ontsettende vertroue op die Here. Hy moet ons help. Hy moet inspireer. Hy moet vir ons antwoorde gee. Hy moet vir ons die krag gee om te doen wat ons moet doen. So vandag jou werk, jou besigheid, jou sukses, jou kerstyd, wat van jy werk baie hard. Terwyl jy hard werk, sê jy die hele tyd, en ek vertrou met my hele hart op die Here. Kom ek bid dit saam vir ons. Hemelse Vader, die lewe is 'n uitdaging. Harde werk kom vir party van ons baie maklik, maar Here, vertrou op U kom weer vir ander maklik. En wat van ons bring al twee by mekaar? Van Here, vandag gaan ek baie hard werk terwyl ek baie hard vertrou op U. Dankie dat U ons gaan help daarmee. Dankie vir al die seën, al die genade in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.